As jy op soek is na kerk en jy wil sien wat gaan aan in die gemeente, dan soek jy hulle webtuiste en vind op so 'n manier uit hoe om by hulle uit te kom. Maar as jy reeds in die gemeente is en net vinnig iets wil uitvind oor 'n sekere gebeurtenis, wat dan? Wat as jy nie tyd het om deur die hele webtuiste te soek en daardie stukkie inligting te bekom nie? Ons maak het vir jou makliker. Ons reserveer die webtuiste vir inligting spesifiek aan nuwelinge en besoekers. En vir jou as gemeentelid het ons nou mylwd.info geskep. Mylwd.info is die sentrale punt waar jy as lid by ons vinnige maklik spesifieke inligting oor sekere gebeure kan kry. Enige en alle volgende stappe kan neem, soos om 'n vorm in te vul, te registreer vir kursusse en aktiwiteite. Hoe werk dit? Moenie bekommerd wees nie, dis maklik. Tik mylwd.info in jou soek engine se boonste soekbalkie. Soek die kaartjie waarvan jy die inligting benodig. Byvoorbeeld, jy wil dalk registreer vir die genesingsskool wat begin op 30 Mei. Klik op die kaartjie. Lees al die gegewe inligting oor wanneer dit begin, waaroor dit gaan ensovoorts. Vul die vorm in. Klik submit. En dit het jou minder as 2 minute geneem. Jy kan mylwd.info op enige tyd by enige plek gebruik. By die huis op jou bank, middernag in die bed, in jou agterjaard langs die swembad, letterlik enige plek waar jou toestel internet koneksie het. Mylwd.info is bruikbaar op jou selfoon, jou tablet en jou rekenaar. So jy kan dit werklik enige tyd, enige plek bereik. As jy nog nie seker is hoe dit werk nie, moenie bekommerd wees nie. Die kaartjies sal opgestel wees by ons welkom toonbank op Sondag en ons vriendelike vrywilligers sal jou help om jou gekose kaartjie te bekom. Mylwd.info het tans die volgende kaartjies op. Ek is nuut, genesingsskool, weekliks, selgroepe, dien by LWD, beweeg uitreike, saai by LWD, doop of inseën, preke, kontak ons, gebedsversoeke. Hierdie is jou LWD. Gebruik dit hoe en wanneer jy kan.